Nou dit, ons het daarna uitgesien, die meteoroloog Annette Botha saam met ons in die ateljee en ons gesels met haar oor alles van die KwaZulu-Natal vloede tot met Wêreld-aardedag. Annette, baie dankie dat jy vanoggend by ons aansluit. Yes, Jenali, dis lekker om met julle te gesels vanoggend. Wat maak jy in Pretoria, want ek weet jy's 'n Kaapse meisie. Ja, nee, ons het ons ateljee in die Kaap, maar op hierdie oomblik het ons spesiaal na Gauteng toe gekom vir aardedag. Nou die tema hierdie jaar eintlik vir aardedag is invest in our planet. Yeah. Eintlik maar belê in ons planeet. Yeah. En ons het toe besluit ons wil ietsie, jy weet, anders doen, of spesiaal doen vir aardedag. En toe het ek en die vakspan almal, jy weet, ons tassies gepak en ons het 10 bome gaan koop en ons het toe na 'n skool toe gegaan in Soweto, Faranani Primary School. En ons het besluit ons gaan vir hulle 10 bome plant want hulle het glad nie 'n boom daai hele skool nie. Sjoe. So het besluit ons gaan 10 bome plant. Sjoe. Maar ek het gevoel jy kan nie net 'n boom plant nie. Jy moet ook net ietsie, jy weet, 'n saaitjie in hulle hart ja. plant. Ja, absoluut. So het ook net 'n vinnige, jy weet, praatjie vir hulle voorgegee en ons het eintlik 'n wetenskaplike eksperiment ook gedoen ja. waar ek hulle geleer het hoe belangrik dit is om plante om jou te hê en wat groei in jou erf en jy weet hoe belangrik dit is dat dit oorgee wat dit vat ons nou, jy weet, die koolstofdioksied in en dit ja. awesome die oksigeen uit, so die suurstof, so net hulle net so klein bietjie meer inligting gee van hoe belangrik is aardedag en wat hulle ook as kinders kan doen om ons planeet op te pas. Dit is baie so mooi want sy praat met soveel passie daaroor. Ja, en ja. dan kweek raai passie ook by kinders. Is pragtig. Ons gaan nou meer daarop fokus, maar kom ons begin by die vraag op almal se lippe en dit is die vloede in KwaZulu-Natal. En mense wil weet, is dit regtig is die kloon wat die vloede veroorsaak het daar in KwaZulu-Natal? Sjoe, Jenali, hoeveel oproepe ek en SMS'e ek gekry het van almal wat vir my vra, het 'n sikloon KwaZulu-Natal se kus getref, nê? Dit was 'n rowwe week gewees. En ons almal weet dit, ons almal voel dit. Ja. En ja, ek voel soms so swaar om eintlik oor dit te praat want dit is 'n historiese gebeurtenis gewees en kom ons gaan na die vraag toe, was dit 'n sikloon? Ja. Nou ek wil dit net so, kom ons vat dit so klein bietjie terug na 'n paar dae voor die vloede. Wat het gebeur? So om net vir julle te verduidelik, dit was eintlik 'n afsnylaag weerstelsel okay. wat gevorm het oor die sentrale dele van Suid-Afrika. Nou, afsnylaag is gewoond hierdie tyd van die jaar, veral oor ons oorgang maande soos herfs en lente. En dit is ook die stelsel wat die meeste reën bring vir Suid-Afrika. So dis baie gewoond dat hierdie gebeur. Wat is hierdie afsnylaag waarvan jy praat? Ja, yes, so afsnylaag weerstelsel is eintlik maar om dit maklik te verduidelik. Dit is 'n laagdrukstelsel. Okay. Wat homself eintlik maar heeltemal afgesny het of weggevat het van die normale westelike vloei in die boonste troposfeer. Ja. So gewoonlik in die boonste troposfeer beweeg die wind van wes na oos toe. En hierdie laagdrukstelsel het homself heeltemal afgesny. En as dit gebeur, dan gewoonlik kan hy 'n paar dae eintlik maar lê of stadig beweeg in een rigting. Nou hierdie spesifieke afsnylaag het baie stadig beweeg. Ons het voorgesien hy het goeie reën gebring vir die sentrale dele, maar toe het daai afsnylaag na die kusgebiede beweeg. Nou ek wil net vinnig verduidelik. Nou die verskil tussen 'n tropiese sikloon en 'n afsnylaag. Ja. Is 'n tropiese sikloon het 'n warm kern. So hy het 'n warm kern, maar 'n afsnylaag het 'n koue kern. So dis twee verskillende weerstelsels. Hulle vorm ook oor verskillende weerpatrone. Ja. Soos 'n tropiese sikloon vorm oor die trope as gevolg van warm water in 'n barotroniese tropiese klimaat en 'n afsnylaag vorm oor 'n baroklinikse kondisies. So dis heeltemal iets anderste, maar hierdie spesifieke laagdrukstelsel wat al die vloede veroorsaak het, het gevorm van 'n afsnylaag af, van daai afsnylaag. Maar hy het invloed gehad van die trope af wat hom aangehou voed het. Ja. Aangehou nog voggie. Hy het sterk geword, hy het gedraai, hy het gaan lê en hy het net aanhou reën neerstort. Oor die kusgebiede. Dit klink nou baie tegnies. Ek dink dalk vir die kykers by die huis, maar die vraag wat hulle dalk het is ons het die verwoesting gesien wat hierdie weerpatroon of hierdie weerstelsel bring. Kan ons nog sulke weerstelsels verwag hier in Suid-Afrika? Om terug te gaan, Jenali, ons het al teenvore sulke weerstelsels gekry, veral al langs die kus van KwaZulu-Natal. So om jou antwoord net kortliks te antwoord, ja, ons gaan nog sulke weerstelsels sien. Maar die sterkte van hierdie spesifieke weerstelsel sal ek sê is 'n 1 uit 50 jaar gebeurtenis. Ja. En maar dis net my opinie, want op die einde van die dag sien ons ook die klimaat verander en ons hewige weer raak meer
en al hoe meer soos ons kry meer storms wat haal veroorsaak. Ja. Ons droogtes is erger en langer. So dis ek dink is 'n eenheid 50 jaar gebeurtenis, maar hierdie tipe weerstelsel gaan ons definitief nog meer sien in die toekoms. Baie dankie dat jy vir ons help sin maak van die weervooruitsigte en die weerpatrone en ek dink mense is so dankbaar vir die persoonlike touch soos hulle in Engels sê wat jy bring tot die weer elke oggend hier op die groot ontbyt. Jy is die wonderlikste weermeisie in die land, dan moet ek dit self sê. Maar sê nou vir ons, wat anders wil jy nog bereik met jou lewe? Wat is jou drome? Hierdie geleentheid om my eie weerkanaal te begin saam met Wakstelle kom was iets wat ek nie gesien kom het nie en ek is baie dankbaar daarvoor. En is eintlik dis besonders wat ons al alles bereik het in so 'n kort tydperk. So ek is baie dankbaar vir alles wat al gebeur het en ook vir die span wat agter my staan wat net vas agter ons staan en jy weet my ondersteun as 'n wetenskaplike wat inligting wil oordra aan die publiek. En ek is opgewonde vir alles wat voorlê en ek voel ons wil saamwerk met alle soorte bedrywe en maatskappye of dit nou is die landbouindustrie of die finansiële sektor en ons wil vir mense meer inligting gee oor wat se impak hierdie weer en klimaat op hulle industrie en vir hulle informatie gee en dit verwerk wat hulle kan oorgie aan hulle kliënte wat hulle kan gebruik en wat hulle gaan inlig en eintlik hulle lewens net verbeter en verryk. So dit is iets wat ek baie opgewonde is wat in die pipeline is. En generally, een ding wat ek baie van hou is sport. So ek is 'n sportfanatiek, ek kyk alle sport. En ek wil meer, en ek doen al klaar, meer sportvoorspellings doen. Soos in diepte sportvoorspellings wat meer informatie vir jou gee. Ek het vir die 94.7 laas jaar het ek 'n voorspelling gedoen waar jy kan die, dis eintlik maar soos 'n Google Earth overlay en dan kom die real-time, die wolke en die wind in en jy sien precies van wat se rigting af hy gaan inkom en precies wanneer dit gaan begin reën. En dit was regtig lekker geweest om dit aan te bied en ook te bou die hele voorspelling. En ons sien uit om met ander sporte, jy weet, hande te vat en dit te doen vir golf of branderplankry of jy weet, enige iets interessant wat die weer so groot rol speel in sport. So dit is definitief iets wat ek baie na uitsien. En ek voel as dit kom by die weer is daar oneindigbaar baie geleenthede om te groei en ek sien ook baie uit om die weerprogram so te groei Waxweather dat ons jy weet meer jong wetenskaplikes kan benader en die weer aanbied in alle verskillende tale sodat alle mense jy weet hierdie inligting kan kry. En as ons dit gedoen het voor die tyd, het al meer mense eintlik geweet dat hierdie vloede is op pad na KwaZulu-Natal toe. Want baie van hulle het dit nie verstaan nie. Hulle het dit nie geweet nie, want ek voel nie weer wat jy weet in wat informatief is nie, word in 'n manier vir almal oorgegee. Absoluut. So ek voel ons kan daai gaping net heeltemal kleiner maak en dit is my droom en dit is my passie en dit is wat ek wil doen by Wêreld-aardedag. Ek raak so opgewonde as ek na jou luister, nie net oor wat jy sê nie, maar jy weet hoe die verandering kom en mense sê nou, die weer persoon gaan nou nie meer daar wees nie, dit was traumaties vir die hele land, het omtrent gevoel. Maar kyk nou die groei wat dit meebring, nie net vir jou nie, maar ook vir die bedryf in Suid-Afrika, al hierdie nuwe geleenthede wat ontsluit word. So ons gaan nou gesels natuurlik oor hoe mense jou kan kontak, maar kom ons kyk vinnig na Wêreld-aardedag, ons het so 'n minuut en 'n half oor, belê in jou planeet. Dit klink na baie groot droom, maar as jy dit nou moet afbreek tot by die individu, wat kan ek doen om te belê in my planeet? Jo, kom ons dink aan die woord belê. Jy weet, jy hoef nie net jou geld te belê nie. Jy kan jou tyd belê in iets ook. En ek voel dit is ook belangrik, want jy weet, ons as individu sien hierdie hele klimaatsverandering en jy weet, wêreld warm word en alles is hierdie groot konsep en dis te groot vir my. Ek kan dit daar nie eens aan raak of begin. Waar begin ek om 'n verskil te maak? So Wêreld-aardedag voel ek is 'n plek waar jy as individu iets klein kan doen. Soos gaan in jou gemeenskap in, gaan tel die rommel op, en jy weet gaan plant 'n boom, soos wat ons 'n boom gaan plant het by die laerskool. Soos gaan plant 'n boom want dit is so belangrik. Leer iemand van jy weet hierdie tipe inligting sodat hulle dit 'n saadjie plant in hulle hart sodat hulle dit kan oorgee aan die volgende generasies of net hulle mense om hulle. So ek voel dit is iets wat ons net oor kan praat ook om daai tipe soos wat hierdie opgewondenheid wat ek ook het oor die weer en die klimaat so dit half net soos 'n aansteeklik sal raak vir almal om jou en dat jy uit jou eie uit eintlik maar net 'n verskil wil maak.
Maar nou, jy het vanoggend vir ons kom aansteek. Baie, baie dankie Annette Botha, die meteoroloog daar. Jy sien haar elke oggend hier op die groot ontbyt en vind haar op sosiale media.